Ons weet nou al, ek kan mense betower met sy sangstem. Daarvan het Brandon October ons al lang al van oortuig. Maar dis sy praatstem wat deesda oefening kry as aanbieder van Kyk Net sy nuwe musiekprogram Jam. Ons gaan kyk hoe hy vaar. Kyk Net Musiek sy nuwe musiekprogram Jam het die land aan die praat. Een vars formaat met interessante persoonlikhede en aanbieders. En een van die aanbieders is die sanger en akteur Brandon October. Hey baby, sedert Brandon bekendheid verwerf het op die eerste seisoen van Idols, het hy van krag tot krag gegaan. Hy kan verskeie kreatiewe baadjies aantrek. Sanger, liedjieskrywer, musiekvervaardiger, fotograaf, digter en entrepreneur. Maar vandag sien ons hoe werk ding in sy nuwe rol as aanbieder hier by Jam. Brandon October, is altyd 'n fees om met jou raak te loop. Kyk, hy smile altyd, sy mond is altyd soos 'n 7-11. Is altyd dig groot, kyk hoe groot is. En die kippies is mos maar 'n move, ne? Eindelijk is het om my les weg te steek, maar ja. Kyk hier, bro, dit is nou al wat? 12 jaar. 12 jaar? Sinds Idols, ne? Kan jy dink? Het dit vir jou deure oopgemaak? Dit het baie deure oopgemaak, maar wat ek vir al die nuwelinge sê, Idols is net daai een geleentheid in jou lewe. Dis nie alles nie. Ek het al jare voor Idols gesing en ek het op 16 jaar oud toe begin ek nou met daai professioneel, sal ek sê. Kan jy jou lewe onthou voor Idols? Ja. Ek het art direction, graphic design gaan swat en dis wat ek wou doen. Ek wou vir 2 jaar gewerk het en dan sou ek oor see gegaan het en toe kom Idols. Soos in 'n droom, lieflike droom, waar is jy nou? Maar Brian, hoe het jy betrokke geraak by Jam? Ek weet, jy het vroeger genoeg voor ons begin opleem met jy is een ouwe wat onmiddellik ja sê. Dit is eindelijk een groot probleem daar. Ek sê altijd ja vir alles. So ek het ook een oproep gekry vir Jam. En ek sê ja, kom, kan jy nie morgen kom vir audisie nie? Wat? Morgen? Ja. En ek sê toe ja, ek het nie geweet wat het behels het nie. Ek gaan maar net toe en ek sê, hulle verduidelik het as een nieuwe televisieprogram met een akoestiese een liedjie wat akoesties is, wat een van die gaskunstenaars gaan sing, en dan moet ek nou een bietjie vra. Oh, okay. Ek gaan toe vir die ding, ek is so senuweeagtig, ek kan nie glo nie. Ek weet nie hoekom nie, maar in elk geval. Sy! Ja, maar dis was iets nets, en jy sê, ek weet nie erg wat om te doen nie. Daai aankryke SMS, jy's in. Pieter Koen se nuwe album, Wat die hart van vol is, is sy eerste vrystelling in jare. Ons het met hom 'n audisie gedoen, ons het vir hom so lang tekst gegee om te memoriseer en het was David Kramer se hele geskiedenis. Van sy eerste plaat reg deur tot waar Talib oorlede is, maar het is, jong, ek kan nou nie eers al die name onthou nie. En van almal wat ons getoets het, was hy die een wat het feitelik foutloos op die einde vir ons kon deliver. Om 'n goeie aanbieder te wees, moet jy in die eerste plek verby jouself kan kom. En jy luister. Jy val my nie in die rede of jy vertel vir my wat jy dink ek vir jou moet sê nie. Wel, André, ek dink net sy. Brandon is al 2 keer vir 'n Sama benoem en het al in ander Afrika-lande, Noord- en Suid-Amerika as ook Europa opgetree. En in Afrikaans het hy ook al groot sukses behaal. Weet jy wat, ek soek een Oscar of een Grammy. Dis mos die hoogste wat jy kan gaan in die wêreld. So, vir my is het die begin van die baie lang leer wat ek moet klim. Wat doen jy in jou vrye tyd? Ek spandeer daai tyd met my kinders. Hulle is regte seuns. Hulle vat die langste leer wat ons besit en dan gaan hulle dak toe. Hulle gaan nou self daai bal gaan haal. Right, so gepraat van hoogtes. Kilimanjaro. Jo. Jy het vir Alzheimer navorsing gedoen. Ek het 'n oupa en 'n ouma wat aan Alzheimer gely het. En die laaste week wat ek met my oupa spandeer het, was ek alles van 'n dokter, paramedikus, 'n ou vriend, 'n broer. En op die laaste dag van die week, net voor ek gery het, lughawe toe, toe herken hy my. Dit was die laaste keer. En ek het onmiddellik die Alzheimer vereniging gekontak en gesê, asseblief, is daar nie iets wat ek vir julle kan doen nie? En dis nou 3 jaar wat ek saam met hulle werk. Mense dink dat's iets, jy mag hier daar oor praat nie. So, hulle kan nou sien, dis oké.
Terug naar jouw muziek toe. Je hebt nu al 3 series. Drie series. Is dat een nieuwe een op pad? Dat is een nieuwe een op pad. En elke lieve een verschil. Maar je is actually eclectic als een mens. Je like alle soorten genres. Ik hou baie eclectic. Ik hou vooral van die ouder goed. Maar in ons huis was dat Johnny Mathis. Dat was Nat King Cole. Dat was opera gespeeld. Dat was klassieke muziek. Dat was alles. Ik ga nou inspringen in een paar vinnige vragen. Gunsteling liedje en zanger op uw oomblik? Goeiste. Wie is dit? Is een nieuwe zanger van Duitsland. Gunsteling plek wat je nog wil bezoeken? Waar zijn mooie girls in de wereld? Italië. Waar alle min kleren dragen? Italië. Right again. Hoe komen mensen Jam kijken? Wat ik hoop is. Hij is het. Hy klein begin, maar hierdie popsterse ster skyn nog baie helder. En daar's geen kans dat het sommer gaan verdof nie. So Suid-Afrika, hou vir julle reg. Hierdie jaar is die jaar van Oktober.